So oom Jimmy, julle weet ons daar's twee ooms in ons lewe. Oom Jimmy en oom Olof. Ja. Maar oom Jimmy het vandag vir ons twee bokse goed gestuur. Ons het geen idee wat hierin is nie, maar ons gaan gou baie vinnig uitvind en kyk tot die einde toe, want ons het twee moerse groot surprises wat kom. Ja. Eintlik nie surprises hier, net iets Iets anders. iets interessants wat gaan gebeur. Ja, iets baie interessants. So by watter boks ons begin? Hierdie enetjie van huis sê "Welcome to the family", as ek reg onthou het. Ja, "Welcome to the family". Hoe nice is dit nou nie? En soos ek kan sien, ons het nog nie eens geraak aan hierdie bokse nie. So Hierdie hulle dingetjie is nog styf vasgeplak. Hulle is styf toe. So kom ons draai hierdie een. "I'm new." Sommer "I'm new" even, hè? Jo. Dis 'n goeie dag as Jimmy vir jou 'n bokse stuur. So kom ons kyk wat sê die man. Okay, ek gaan hom sommer oopmaak. Ooh, was ons sommer mooi gewrap. Oeh, fancy hier vandag. Maak dit goed childproof vir mense. Nee, wraggies waar. O, oh, daar gaan hy. Reg. Ho, Is hierdie soos 'n swart belt vir karate? Daai is As jy Ek dink daai is 'n swart belt vir braai. Ja. As jy level nommer 100 bereik het, dan stuur Jimmy vir jou so ding. Dan beteken dit jy het al jou braais deurgekom. Ja, en ons het ook al die laaste episode het ons nog sy tuinslang wat aan die Jimmy fabriek vasgeconnect het. Ja. Sien. As jy nog nie daai episode gekyk het nie, dis die braai hors d'oeuvre Ooh, die episode. Oudurfie. Oeh, vat jy my nou terug. Jo, is ons reg om hierdie ding oop te maak? Ons kyk wat Ek nuut is. voel hier gaan iets in my gesig skyn as ek hierdie ding optel. Jo. Kan ons vir hulle wys? Ek dink ons wys gou vir die mense hoe die Kyk, ek wil nou net hê hy moet nou uitval hier. Ooh, dis 'n storie die vandag hierso hoor. Kyk net daar, mense. Kyk nou net hierdie Kyk net. Kyk O. net daar, mense. Hy Hy is, wil uit. hy is op pad braai toe. Hy wil uit. Kyk nou net hierso. Right, so hier voor het ons 'n Jimmy's infused pepper sauce. Dis asof hulle hierdie show kyk al vir jare. Dis my ding. Die, Jou pa het jou verkeerd genoem. Ja, ek moes eintlik peper gewees het, nie perie. Ja. Ja. Hier is 'n groen belt vir jou. Jy het nog nie Daar's 'n nee. Jy het nog eers jou lesse leer in karate, Ek in sal. braai, Okay. in braai ratty. 'n Braai rattie. Ooh, ooh. Hier's 'n paar goed in die boks. Jo, kyk nou net hoe blerrie oulik is hierdie. Nee, hulle het geweet hier gaan dit morsig raak in 'n paar minute. 'n Bietjie se vette, 'n Oh. pakkie Jimmy sauce chips, Jimmy sauce chips. stukkie droëwors vir my. 'n Pakkie Bietjie biltong vir my. Ekskuusie. Ja, as jy die droëwors vat, ek vat die biltong. En dan is hier so 'n lekker chip en barbecue sauce. O my, O, genigtig. o my. Wat is die ene? 'n Sweet chili sauce, Wat? Steakhouse original. O, so dis die original Jimmy sauce, die ene. Ja. Hoe staan die pronk om Jimmy daar? O, oh, nee, kyk daai man braai lekker. Wat is die ene nou? Hier is die barbecue sauce. Wat? Genade, mense. Nee, kyk Jimmy's, julle sort ons uit, maar wag, ons nog. En 'n braaitang. 'n Lekker tang. Mens kort altyd 'n lekker tang, want ek weet hoe gaan tange hier op hierdie show soms. Gebreek. Ja, ons Ons, het. ons moet eers kyk as hy werk. Hy werk. Tram geweer? Ja, sy akoestieks is reg. Ja. Ja, Ja, die mens kan hoor hy is goed mooi getune. hy is mooi getune. Ja, like hom. En dan is eers sy safety. Daar sê Hy sê, daar gaan ons hy nou. werk. Skud hom. Hulle sê shake well, so Ja. kom ons probeer hom. Hierdie is die chip en burger sauce, Jimmy Oh. infused. Klink vir my al klaar baie lekker. Lekker thick boy hierdie enetjie. Ons moet weer ons lippe afeet. Nee, ek sien baie uit vir hierdie. Okay, Oh, gooi maar hy hy ruik sommer. lekker ook. Ja, nee, kyk as mense sous sommer so van ver af kan ruik. Daar's hy. Daar gaan definitief bevolk wees op 'n burger. En op 'n chippy. Ja. Ja, het moes 'n lekker 'n tanginess op hom. Ja, so klein bietjie suurerig. Ek dink hy sal soos jy gesê het perfek op 'n burger wees. Saam met jou chips, as jy 'n lekker vet juice burger eet en jy dip hom aan jou sous Maar in. ek dink as jy chips maak, jy kort die vet amper soos 'n so slap chips, soos 'n viswinkel slap chips. Ooh. Ek dink hy gaan baie lekkerder smaak as jou normale french fry chippy. Ja. Okay, ek is nou reg vir die volgende enetjie terwyl jy daar jou dop drink, moet ek ook seker maar iets sluk. Wat is volgende? Die pepper sauce. Oeh, Oh, Excited vir die man. Ek wou eintlik gehad het jy moes hom vir laaste gehou het, maar kom ons vat sommer wat ek dink die Nee, maak hom op. Kom, ons vat hom. Oh, ek het nog nooit hierdie ene geproe nie. Ek ook is nie. baie baie excited vir hom. Ja, hierdie Jimmy Infused Pepper Sauce is een van die wat uit die nuwe boks uitgekom het. Ja, dis uit die nuwe boks uit. So hom definitief nog nooit ooit Nee, gehoor nie. ek dink ek het dit tussen die winkels gesien nie, maar teen die tyd moet hy al lank al in die winkels nou wees. Ja, maar kom ons Let's go. try die mannetjie. Wat Ag, jy baie daar? dankie. Ek gaan nooit weer eers 'n pepersous maak vir my steak nie. Ek gaan hom net sommer direk uit die bottel uitgooi. Hoe het hulle die reg gekry? Kyk, maar hy is goed gepeper. Lyk die swart peper, ek dink amper lyk amper soos rooi peper ook. Hy het 'n ook moerse flippin creamy. Jo, ja, dis amper soos 'n creamy pepper sauce, maar in sousvorm. Ja. Dis uitstekend. Jo, nee, ek het geweet hy gaan my favourite wees. Sover is hy 100% my favourite. Ek dink ons gaan definitief ook in hom moet bad. Ek sal in hom stort. Ek sal die gras nat spuit met hom. Nee, mens gaan nie Jimmy sous vir mos nie. Ja, maar ons het mos 'n tuinslang. O ja, ons het die tuinslang. Ons connect hom net aan die ander setting vir die pepper sauce. Vir die pepper sauce daar in die Jimmy fabriek. So die derde een, Jo. sweet chili sauce. Kyk, Suid-Afrikaners is mos maar lief vir ons die Kyk, sweet chili. Ons is lief vir sweet chili. Okay, maar ek moet sê ek het hierdie nog nooit ook probeer. Ek weet nie, het jy hom al getraai? Ek dink nie so nie. Ja. Ons sommer lekker baie uitgooi. Ja. Oeh, Hy ruik soos wat hy proe. hy ruik soos 'n feesmaaltyd. Sjoe. Sommer nou lekker double dip hierso. Ja. Hy is hier het hulle goed, hulle het hom mooi gemaak hierso. Hy's baie mild, soos weer eens, dit proe vir my soos 'n sweet chutney chili sauce op 'n manier. Hy's half lig. Hy's nie dik soos 'n ander chili sauce nie. Jo, ek soek eintlik nou nog van hierdie, hoor. Dit is bitter lekker. Ja, daai is bitter lekker. Jimmy is well done met daai. Ek is nou 'n fan. Well done. Nou eers. Van die sweet chili. O, ek wil nog steeds sê van Jimmy sauce. Ek sê, waar was jy? Nee. Ek het amper daai program nou net hier gestop. Nee, my ons maar kan nie dit nie. Het ons nog genoeg stukke vleis om al hierdie souse te review? Van ek begin te stres hierso. Hierso is 4 bottels oor. 1 2 3 4 5 6 7 8. En ek het mooi gesny. Ons is sorted. Jo, Dis asof ons geweet het wat in hierdie bokse is. Amper asof ons geweet het. Oei, die is 'n bietjie meer 'n loperig een. Maar onthou, hy is nie marinade, né? Ja, wag, ek dink hy moet seker ook 'n bietjie geskit word. Ja, skud daai marinade. Hierdie wil vir my lyk soos 'n monkey gland tipe storie, né? Ek gaan definitief nou 'n vuur gaan aansteek met hom gaan braai. Tangy wat so deurkom, Hy is wel lekker tangy, hierdie enetjie. daai smokiness wat so deurkom. 'n Relish, hy is wel gewoonlik maar 'n tomatierige tipe ding. Hy lyk my baie soos die OG Jimmy's. O, soos die OG Jimmy's. Ruik 'n bietjie tomatierig? Hy ruik nogals relish. Hy ruik nou meer soos 'n monkey gland sauce. Ja, ek kan 100% sê hy gaan baie meer suur wees as die vorige enetjies. Hy's ook 'n bietjie dikker. Maar kyk, die ding op 'n patty. Ooh, Sit hom op 'n patty, gooi hom sommer op die kole. oh, hy het 'n bietjie chunky stukkies in hom. So daar's dat so ek dink dat altyd nie relish is. Daai groen goed. Oor daai groen goedjies, man. Ja, daai groen goed. Daai goed. Ja, daai goed. Dis definitief 'n relish. Hulle het nie gelieg op die bottel nie. As enigiemand weet wat daai groen goed is, Sal seker comment die bottel op hierdie staan. video. Die is Green pepper. Ja, daai groen goed. Ons sê dit nog die hele tyd. Dit op 'n lekker burger met 'n lekker gerookte kaas. Oeh, hy het van 'n bietjie meer suur geruik. Toe ons hom geruik het, glad nie suur. Soos 'n glad nie. Want ek weet ander relishes is gewoonlik baie tomatie heavy. Die is vir my, ek sal dit kan eet en eet Ja, dis en lekker eet. barbecue. Ek gaan nie swaaibrand kry terwyl ek hom geëet het nie. Yes, dit is Ek het 'n goeie medisyne vir soeibrand. 'n Brandewyntjie. 'n brandewyntjie. Jo, hierdie relish is ek weet nou nie wat my favourite is. Daar nog sous wat ons moet proe? Daar's nog die barbecue sauce. Ooh. Ons het hom al gebruik op die show. Ek dink ons het hom die braaipies, dink ek, het ons Ons het gebruik 'n of baie lekker sous met hom gemaak met die heuning, met die maple syrup. Ja. Yes. Dink amper hy En hy was. was net so lekker geweest. Ons gaan die original Jimmy sous hou vir ietsie anders. Vir 'n nagereggie. Jo, Die eerste ding wat jy proe is net daai soos 'n smoky explosion in jou mond. Ek is so bly ek het vergeet hoe hy proe, want dit. Ek gaan sommer, kan ek hierdie laaste stukkie steak vat? Dis myne. Dit is ongelooflik, daai smokiness wat inkom. Dit is alles in 'n sous wat ek in 'n sous wil hê. En weer eens nie te suur nie, want baie van hierdie sous op die mark is suur. Ek gaan nou 'n Jimmy explosion doen hierso. Vat hom van. Yes. Sommer almal wat ons hier gekry het. Dis nogal snaaks hoe mens letterlik elke sous kan uitproe. Ek het nog geproef van die wat was die eerste een nou weer, die enetjie? Die chip and dip, En toe begin jy die peper te proe. Ja. En toe proe jy die relish wat daar gelê het. die relish en toe slaat hy oor na die smokiness. Ja, en so Hy het in sulke fases gekom. Ja, hy het so hier so van die kant af gekom, maar proe hom so net so net so, en dis hoe jy weet dis 'n goeie sous. Dat julle almal nog steeds individueel kan proe saam. Jo, Jimmy's. Dit, kyk, ek eet nog steeds. Ek gaan hierdie blerrie hout begin eet. Toe ek en Pierre begin met hierdie braai show, het ek hom gesê daar's een ding wat ek nog altyd wou gedoen het. Van dat Jimmy uitgekom het. Ja. Wou ek dit al gedoen het. Ek het al vergeet, maar sê weer vir my. Ek het dit nog nooit gedoen nie, maar vanaand O, wag, ek onthou. is die aand. Ek voel dit moet gedoen word. Ek dink dit gaan 'n eerste wees. Ek het nog nooit iemand gehoor dit gedoen wat dit al gedoen het nie. Nee. Ek dink nie iemand het sal al ooit daaraan gedink het om te doen wat ons nou wil doen nie. Kyk, jy vra seker vir jouself wat op dese aarde gaan hier aan. Ek het myself gevra, maar ek wil nie vir myself sê nie. Een ding wat ek altyd wou probeer het. Ja. 'n Double Jimmy en Coke. Kan gevaarlik raak. As jy hoor. dit al ooit probeer het, los 'n comment vir ons hieronder. Ja. Maar ek seker niemand in Suid-Afrika het dit al probeer. Nee. Dis kom ons het maar sal probeer. Kom ons. Amper sê kom ons braai. Kyk, hierdie kan two ways gaan. Dit kan of bitter lekker wees of ongelooflik lekker wees. Wel, as dit nie lekker proe nie, dan hou ons dit net gemarinate. Ja. Gooi hom lekker in 'n pannetjie, kook hom af. Vryf hom met jou ribbetjies. As jy alleen is. Kyk hoe bruin is hierdie Coke. As hy nie lekker proe nie, dan dink ek gooi ons 'n bietjie sweet chili en bietjie van daai relish by. Ja, dan maak ons soos 'n olyf cocktail. Nou maak jy moeilikheid. Dubbel Jimmy's en Coke Double Jimmy's en Coke vir julle. op Jimmy wat vir ons die goed gestuur het. Maar voor julle weggaan, ons is nog nie klaar nie. Nog nie. Ons is nog nie klaar nie. Ek mind dit eintlik glad nie. Weet jy so wat proe dit? As jy te veel met die sous gepeter het en jou dop geroer het. As jy nou heel hond gebraai het en elke keer rooi jy jou dop, Dit proe presies so. Ek weet nie hoekom ek nou iets erger verwag het hier. Dit voel net soos daai tweede laaste brandewyn wat jy nou drink by 'n braai nadat jy 'n helse braaidag gehad het. Dit werk vir my. Ek dink ek kon net 'n bietjie olie op eintlik. Weet jy wat sal lekker wees? Eintlik een is 'n bietjie Tabasco. Om my spiciness op te bring. Weet jy waaraan dink ek nou? Vertel my. 'n Bloody Mary met Jimmy sous. En 'n lekker stukkie steak in plaas van 'n stukkie bacon in hom. Ons kan definitief vir oggend Ek dink ons moet vir so iets 'n oggendbraai, organise. 'n lekker Jimmy, 'n Jimmy Mary 'n maak. Jimmy Mary. Dit sal briljant wees. Maar laaste surprise hierdie. O ja, kom maar nog. Jy sit seker nog steeds hierso en jy wonder, wat gaan nou weer hier aan? Kyk, Kan nie meer wonder vol nie. surprises. Ernstige surprises vanaand hier op hierdie program. Ek het nou aan gestort, toe dink ek, wat van as jy die twee lekkerste goed bymekaar sit? O, ja. En jy weet twee van ons favourite goed op hierdie show. Olof Berg. En oom Jimmy. Wil jy my nou vergiftig hierso? Ja. Die shot het nog nie eintlik 'n naam nie. Ek dink hy moet soos die Bolander wees, want hy altyd uit die Boland uitkom. Ja. Of soos Jimmy Berg. Jimmy Berg. Ek hou van Jimmy Berg. Oom Jimmy Berg. Oom Jimmy Berg. Want albei is ooms. Ja. Oom Jimmy Berg. So as julle by 'n bar is, vra vir hulle vir 'n oom Jimmy Berg. Ja. Dit is net 'n shot Olof en so Paar druppeltjies. Hey, dit lyk amper soos 'n professionele shot hierdie, hoor. Hierdie lyk amper soos 'n Suid-Afrikaanse long drop. Ja. Ek voel sy naam moet nou weer verander, maar Daai tye wat ons nog geswat het en hierdie long drop 'n shot bestel. ja. Wat mos ek dink dit was nagmusiek en vodka en nog iets. Maar O, ons moet dit seker drink. dankie dat julle gekyk het. Dankie dat julle gekyk het. George, Gat hy. Die Olof is bietjie sterk. Lekker. Ek is baie lekker. Vat daai laaste bietjie. Ek voel jy moet eintlik 'n klein bietjie meer, Ek kon 'n bietjie meer Jimmy ingesit het. want daai jy proe eers die besluit myself in die kop. Ja. Jy proe eers die Olof en dan is daar laaste stukkie is 'n bietjie soet van die Jimmy's. Ja. Dit is so Dit werk. Hoorie, ek dink enigiets werk met Jimmy's en Olof. So dan gaan ons braai. Ek dink ons gaan nou braai. Gaan ons maar nou braai. Ja. En voor jy daai vuur aansteek, gaan gou op ons webwerf, ons gaan nou braai.co.za. Lekker kippietjies en kyk hier, ons is full swing op die oomblik. Ja, ons het amper alles vir jou daarso. So pop gou oor en dan soos julle Volgende week. Ja, volgende week se kant. Ja, Ja, definitief. Lekker. Bye bye. Bye.